Hartlike goeiemôre. Dit is Donderdagoggend, opgewonde. Jesus is koning, hy is die Here en daar's niemand soos hy nie. Halleluja. My naam is Danie Gerber en vandag is weer 'n nuwe dag wat die Here vir my en vir jou geskenk het. Halleluja. Waarheen is ek en jy op pad? En dit is waaroor ek wil gesels vanoggend. Nou baie van ons het 'n dagboek, nê? Maak seker dit is daarin, in die oggend as ek opstaan, dan begin ek my nuwe dagboek te skryf, want ek het soveel plekke om na toe te gaan. Ek het soveel mense om te sien. My agenda is net vol. Ek het nie tyd vir dit of dat nie. Ek moet stiptelik en ek moet so akkuraat met my dagboek werk, want dit is my pad is uitgelê en dis waarheen ek op pad is. Maar ek wil hê ek en jy moet so 'n bietjie stil staan vandag. Ons moet so 'n bietjie, daai Engelse woord, ons moet 'n bietjie stoktyd vat, nee. Waartoe is ek en jy op pad met ons geestelike lewe? Ou Jim Reeves sing 'n liedjie, "If heaven is not my home, Lord, what would I do?" En dit is wat vir ons belangrik is, dat ek en jy ons woning gaan maak by Jesus Christus. En as Jesus Christus nie ons woning is nie, dan moet ons stop. En dit is goed om te werk, want as jy nie werk nie, kan jy nie eet nie, nê? Elke werker is sy loon werd en hy moet kan eet en goeders. Maar ek en jy het nodig om te weet, Here, wat is u doel vir my? Hoekom is ek op hierdie aarde? Wat moet ek vir u doen? Die woord sê vir ons dat God, Jesus Christus, hy is die pottebakker en ek is jy is die klei. Ons kan nie vir die Here sê wat ons wil hê en wat ons wil doen en wanneer is vir ons aan en wanneer is ons af nie. Nee, Here, vorm my en maak my soos u wil. En weet jy wat? Die Here het 'n doel vir my en vir jou. En ek gaan dit vir jou lees, dit wat die Here vir my en vir jou in stoor het. Gaan kyk daarso in Matteus 28 vanaf verse 19. Hy sê, gaan dan heen, maak disippels van die nasies, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Daar's dit. Dit is my en jou opdrag wat God vir ons gee. Gaan en gaan maak disippels van al die nasies. So met ander woorde, moet jy die woord vir die evangelie gaan verkondig aan almal? Absoluut. Nie net by jou huis nie, want my vrou en my kinders moet na my luister. Nee, die woord sê gaan verkondig het. So daar waar jy by jou werksplek is, gaan deel die evangelie met daai mense. Hy sê doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Nee, daai is die pastoor se werk. Daai is die dominee se werk. Daai is die priester se werk. Hulle moet dit doen. Nee, dis nie wat God se woord sê nie. God se woord sê, gaan en gaan doop hulle. Hy sê en ook, hy sê en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En wat moet hulle onderhou? Dit wat God vir my en vir jou gee in sy woord. So ek en jy moet dit bestudeer. Ons moet dit uitleef, dan kan ons dit oordra aan die mense. En dis die doel wat die Here ons voor geroep het. Is ek en jy op die pad? Is ek en jy gereed om die evangelie van God te verkondig? Die woord sê ook vir ons dat ons almal moes al predikers gewees het teen die tyd, nê. Nie almal noodwendig op die kansel nie, maar wat keer my en vir jou om die evangelie van Jesus Christus te gaan verkondig aan iemand wat dit moet hoor, iemand by jou werk, iemand by die skool, iemand by die ouerhuis, iemand moet hoor dat Jesus loves you. En dit is ek en jy wat dit moet oordra. Halleluja. So ek wil vandag vir jou sê, Jesus loves you. God loves you. Met die Heilige Gees in my en jou is dit maklik om dit te oorwin. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja. Abba Vader, Here, baie baie dankie vir u woord. Here, dankie weer eens, Here, want baie keer voel ons so, ek kan dit nie doen nie. Ek weet nie hoe nie. Hoe kan ek u woord verkondig? Here, en hier kom u woord en wys dit net vir ons uit. Gaan en gaan maak disippels. En hoe maak ons 'n disipel? Ons verkondig die evangelie van Jesus Christus. Here, help ons dat niks uit onsself uit sal kom nie, maar u Heilige Gees wat in ons woon, ons sal lei om te sê wat u wil hê ons moet sê. Here, lei ons in hierdie dag. Gebruik ons vandag, Here, waar u ons wil gebruik, in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit vandag, gaan verkondig die evangelie. Onthou wat ek altyd sê, in alles wat jy doen, moet jy God kan in verheerlik, net so verheerlik die Here vandag. Julle moet 'n geseënde Donderdag hê. God bless.